Ons Vader in die hemele, dankie Vader dat U in die verste hemel is, daar waar ons nie eers kan dink hoe dit moet wees nie. Maar U is ook in die eerste hemel, met ander woorde die lig hier om ons lywe, die asem hier om ons. Dankie ook Vader dat U gesê het, U Gees is uitgestort. Vader Luther het gesê, elke duimbreedte van hierdie skepping is nou met U teenwoordigheid gevul. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons vanmôre nie hoef te skree nie, sodat U ons moet hoor nie. Ons hoef nie hard te roep om te sê, Here, kom naby nie. U is hier. U teenwoordigheid is oral. U weet selfs wat in ons diepste wese aan die gang is. Here, daarom kom verootmoedig ons onsself vanmôre hier voor U. Here, U ken my. U ken so elkeen van ons. U kyk deur ons. U ken ons gedagtes voor nog by ons opkom. Here, dan wil ons voor U neerval en sê, Here, maar ons is mense met onrein lippe, met monde wat verkeerde goed sê en verkeerde goed uiter. Here, ons is nie waardig om in U teenwoordigheid te wees nie. Dankie vir U seun wat aan die kruis vir ons 'n pad gebaan het, vir ons die deure kom oopmaak, die voorhangsel geskeur het, sodat ons nou vrye toegang tot U teenwoordigheid het. Dankie Here Jesus, dat U middelaar is vir ons, dat U die een is wat by God vir ons intree en dat God se liefde vir ons soveel meer sigbaar kan raak. Hemelse Vader, ons kom staan voor U vanmôre, ons vra, vergewe ons sondes. Vergewe ons oortredinge, Here. Vergewe vir ons waar ons misluk het in die week wat verby is. Reinig ons van alle ongeregtigheid. Was ons skoon, Here, soos U woord sê, dat ons dan witter as sneeu sal wees, witter as wol. Hemelse Vader, ons bring ook ons behoeftes voor U, ons kom tree in namens elke boer in ons gemeenskap. Maar Here, net so is elkeen van ons net soveel aangewese op die natuur om ons. Ons bid vir die seisoen wat voorlê. Ons bid vir nog reën, Here, en ons bid dat hierdie seisoen sal deurdra. Ons bid ook so vir ons boere dat U vir hulle sal dra. Ons bid dit in Jesus naam. Here, ons bid so vir hierdie wêreld waarin ons leef, vir oorloë, vir politieke beweging, vir alles wat in die gang is. Ons vra Here Jesus dat U ons sal lei, dat ons met vrede kan lewe. Ons bid vir U vrede. Ons bid vir U koninkryk om te kom. Laat U wil geskied. Ons vra Here dat U self nou met ons praat deur die woord. Amen. Vriende, ek begin deur vir ons saam te lees hier in Spreuke. En dis 'n vers wat ek baie vir ons gelees het die laaste tyd. Dis 'n vers waar ek mee besig was. Ek gaan so die volgende paar dae bietjie weg. Met verlof, so ek sluit so half 'n gedeelte af en dan sal ek volgende keer weer begin met die volgende deel van my bediening. Ek lees vir ons Spreuke 4 daar vers 23. Wat sê Spreuke 4 vers 23? Wees veral versigtig. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan. Dit al klaar is baie en mense verstaan die sin daarvan. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan en dan is daar 'n want. Want dit bepaal jou hele lewe. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. As ons dit in die 2020 vertaling gaan lees, dan staan dit as volg: bewaak jou hart, meer as enigiets anders wat bewaar word. Want daaruit ontspring die lewe. Die taal wat daar gebruik word is soos 'n fontein wat uitborrel, dit ontspring iewers. Dis die woord wat daar gebruik word. Dis daar waar 'n fontein uitborrel uit die grond uit. Daar waar die oog van die fontein sit, waar hy uit die aarde uitkom
waar die skoonste water uitkom. Bewaar jou hart meer as enigiets anders, want dit bepaal jou hele lewe. Vriende, ons leef uit ons hart uit. Ons kan dit sê soos ons wil, ons kan daaroor dink soos ons wil, maar die mens as wese leef vanuit sy hart uit. Die deel van ons wat ons aanvuur, wat ons beweeg, wat vir ons momentum gee, daai plek waaruit ons lewe organiseer, is nie fisies nie. Dis nie omdat ons asemhaal, omdat ons beweeg, omdat ons energie het, dat ons goed doen nie. Jy leef vanuit jou hart uit. Jy het 'n gees in jou, en jou gees is iets wat gevorm is. Hoekom wil ek vanmôre oor hierdie ding praat? Want ek dink daar is 'n leuen wat een van daai goed is wat ons net gevat het en ons hardloop daarmee, soos die mense sê. Ons het baie keer hierdie idee dat wie ek vandag is, wie hier sit, was nie my keuse nie. Die persoon wat nou hier voor jou sit, alles het gemaak dat ek hier is. Maar vriende, jou gees, jou hart, jou binneste, jou diepste hartjie, jou diepste binneste, mense sal baie keer spot, en veral jong mense is onder mekaar, sê, dan maak jy nou my binneste seer, of mense joke soms oor al die goede. Maar jou gees, jou hart, jou menswees, maak nie saak hoe ons jou kern beskryf nie, jou kern het 'n spesifieke karakter, vriende, en daardie karakter is nie wat jy net by geboorte ontvang het nie. En nou is jy vandag hier, soveel jaar later, en dis wat jy ontvang het, en dis wie jy is nie. Daardie karakter is gevorm. Om die waarheid te sê, jy word heeltyd bly vorm. Jou karakter, jou gees, jou binneste, alles wat tot hier gekom het, alles wat jou gemaak het jou hier gebring, nie net sonder dat jy invloed gehad het nie, maar hoe jy op elke ding gereageer het, wat jy besluit het op elke ding, het jou by hierdie punt gebring. So alles wat met jou gebeur het, al die invloede, al die stemme, alles het 'n invloed gehad, verseker. Maar die groter ding is, daai goed het deur 'n filter gegaan, deur 'n besluitnemingsproses, en ja, alles is genade, ons sê dit vir mekaar heeltyd, so hoe jy op 'n sekere tyd besluit het, selfs dit is ook genade as jy reg besluit het, reg gekies het op goed. Maar die punt is, ons wil onsself baie keer verontskuldig, losmaak uit die hele eindresultaat uit om te sê, ek het geen keuse gehad nie. Baie ons sal sommer reguit wees en sê, ag man, ek was van die begin af gesnoeker. Hoe ek vandag is, ek het eintlik, maar dis nie waar nie. Dallas Willard skryf die volgende, en ek het dit vertaal so goed soos ek kan, om dit so in normale Afrikaans as moontlik te sê, in spreektaal te probeer sê. Ons lewens, en hoe ons die wêreld nou, en in die toekoms ervaar, is amper geheel en al die resultaat van wat ons in die diepste van ons wese geword het. Vriende, en hier is waar ek opgewonde raak. Want tot nou toe was hierdie hele preek, en dit wat ek vir julle moet sê, so half 'n frustrerende inleiding vir my as mens. Want dis ja, almal weet die goed. Jy sê dit 10.000. Maar dit wat ek nou vir jou sê, maak vir my opgewonde. Hoekom? Want dit bring ons by die volgende aspekkie, die volgende woord, wat ons mooi moet afspoel, en weer proe. Ons lewens, en hoe ons die wêreld nou en in die toekoms ervaar. So as jy vir iemand vra, hoe gaan dit? En hoe hulle antwoord, as hulle eerlik vir jou sou antwoord en sê, so, of ek hou kop bo water, of dit gaan eintlik sleg, maar ek sê goed, of as jy vir iemand vra, hoe gaan dit, en hulle sou werklik 100% vir jou antwoord, hoe dit werklik gaan, dis wat Dallas Willard hier sê.
Ons lewens en hoe ons die wêreld nou en in die toekoms ervaar, is amper geheel en al die resultaat van wat ons in die diepste van ons wese geword het, in ons gees, in ons hart, in ons wil. Dallas Willard sien iets anders hier raak. Hy sê, nee, wow. Jy is nie net 'n resultaat van jou omstandighede en jou ouerhuis en wat met jou gebeur het, en nee. Hy gee iets anders, die hoofskuld vir waar jy vandag is, die hooferkenning, die hoofrede vir waar jy vandag is, jou karakter. Dit wat jy in jou hart geword het, bepaal. Wow. Want hy kom sit 'n ander filter in. Hy kom sê, ja, goeie, slegte goed gebeur met jou. Goeie, ondersteunende woorde, slegte afbreekende woorde, gebeure wat jy net glad nie kon beheer nie, gebeure wat jy wel kon beheer, keuses wat jy kon uitvoer, keuses, al hierdie goed gebeur. Maar hoe dit jou gaan raak, hoe jy die wêreld gaan sien, hoe jy die wêreld gaan verklaar daarna, hoe dit met jou gaan, word alles bepaal deur een of ander filter in die middel, en hy filter is die karakter van jou hart. Wie jy werklik in jou binneste wese geword het, dit bepaal hoe jou hele lewe gaan wees. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, dit bepaal jou hele lewe, sê die Spreuke, die Spreuke skrywer. Omstandighede, dit beïnvloed my, maar wie jy geword het, bepaal wie of wat jy is. Iemand het iewers vir my 'n ding verduidelik, en ek hou daai papier wat ek so vinnig met my hand geskryf het op blaaie, ek het soms so oor die lyne geskryf, ek het nie mooi in lyntjies probeer skryf nie, ek het daai dag net die notas sit te maak, want dit wat die ou vir my gegee het, was goud. Want waaroor hy eintlik met my gepraat het, was manipulasie. En hy het vir my 'n klomp goed oor manipuleerders verduidelik. Hy het vir my 'n klomp goed verduidelik, wat ek alles probeer onthou het, want ek wou niks van dit vergeet, of verloor langs die pad nie. Maar een van die waarhede wat hy daai dag vir my geleer het, is die hele stopstraat beginsel. Hy sê op 'n stadium vir my, nadat hy vir my klomp goed verduidelik het, sê vir my, Gerard, manipuleerders is T-aansluiting mense. Hulle bring jou altyd by 'n T-aansluiting. En nou weet julle wat se T-aansluiting by 'n pad. As die borde reg is, dan is daar gewoonlik 'n stopteken, en daar aan die oorkant van die pad is so 'n bord met sulke, dis gewoonlik swart en geel pyle weerskante toe. En dis 'n chevron, dis die naam wat ek daarvoor het. Daardie bord wat oorkant die pad staan. Maar nou baie busse ook so bord agterop gehad in die ou dae. En Daniela vertel altyd die grappie van daar op hulle plaaspad is ook so 'n bord oorkant die pad, en toe ry die een juffrou een aand laat terug op daai pad, en sy sien die bus voor haar, en sy besluit, maar die bus is te stadig, sy gaan verby. Eintlik is dit toe die bord wat oorkant die stopstraat staan, sy het nooit die stop gesien nie, toe sy daar in die veld deur die drade, toe besef sy, nee, hierdie was nie 'n bus wat sy verby gegaan het nie. Maar vriende, by 'n T-aansluiting is daar hierdie bord oorkant die pad wat wys, jy moet stop, hier's 'n stopteken, en dan kom jy by daai pad, jy kan nie nou reguit gaan nie, en dan is dit net een van twee opsies, links of regs. En hierdie ou verduidelik vir my, Gerard, pas op, want ouens wat jou wil manipuleer, gaan jou altyd in 'n T-aansluiting situasie probeer inkry. Hulle gaan jou probeer begelei met 'n klomp goed, en die volgende oomblik sê vir jou, kies, of. Want dis wat 'n T-aansluiting vir jou sê, of. Of jy gaan links of jy gaan regs. En baie keer is dit nog makliker, want dan sê hulle vir jou, of jy's met my of jy's teen my. Toe doen my nie besluit, of. En toe sê hy, wow. In hierdie lewe moet jy leer, jou voertuig te reverse. Sê net vir 'n ou, wag net vir 'n oomblik, sit jou karretjie in reverse, en trek so 'n bietjie terug, en dan besef jy, dis nie waar nie. Daar's nie net twee opsies nie, dis nie net of nie. En dan sit vir jou 'n liggie aan wat sê, as iemand vir jou sê, of, dan sê jy, wow, manipuleerder.
Jy's mos besig om my te manipuleer, sê dit vir jouself in jou agterkop. En dan sê jy vir die ou rustig. Tree sommer so tree terug en sê vir die ou, wag 'n oomblik. Ek dink daar's 3 opsies. Nou dat ek daaroor dink, ek dink daar's 4 opsies. Nie weet wat, daar's meer opsies. Ek kan omdraai en terugry. Ek kan links gaan of kan regs gaan. Maar as ons nou daaroor dink, en dis gewoonlik wat gebeur. Die oomblik as jy uit daai stressituasie kom van of jy moet kies, dan kom jy agter, maar wow, hier is eintlik baie ander opsies op die tafel. Jy maak nou of dit net hierdie of daai een is, want jy het 'n agenda hier, my broer. Maar daar's ander opsies ook. As ons nou nie hierdie een doen nie, maar ons doen hierdie en hierdie ene, dis ook 'n opsie. En baie keer, nee, weet wat, as jy net teruggaan vir 'n oomblik en sê, ek het nie nodig om my keuses te maak nie, ek kan eers nog 'n bietjie wag. Of, as ons net vir 'n oomblik anders oor goed dink, dan besef ons, nee, dis toe eintlik 'n sirkel hierdie met klomp uitgange, dis nie net 'n of nie. Maar vriende, ons kom baie keer in ons lewens in hierdie manipulasie mode, waar ons begin dink, dis of. Ons sê vir onsself, okay, nou moet jy of dit of dat. En dan wens ek soms, ons net besef, wow, daar's eintlik baie meer opsies. Ek wil gou hê julle moet die som saam met my kom maak, vriende. Waar jy nou sit, hier waar jy vandag sit. Hoekom lees ek hierdie verse, hoekom preek ek hierdie preek vanmôre? Waar jy op hierdie oomblik sit, hoe jy gekom het, of jy nou gelukkig, medium gelukkig, baie gelukkig, of jy op 'n goeie of op slegte plek in jou lewe is, al daai goed. Die som van alles wat gemaak het dat jy vandag hier kom, moenie die leuen glo dat jy geen keuse gehad het. Of dat daar vir jou gaan gesê word eendag, ag, shame, jy het ook maar nie veel opsies gehad nie. Die Here praat nie so nie. Om die waarheid te sê, die Here praat heeltemal anders, dat die Here juis sê, hy gaan van ons rekenskap vra oor waar ons geëindig het in ons menswees, in ons karakter. Maar dominees preek nooit so nie. Nee, jy moet nie die verkeerde doen nie, en jy moet die regte doen, en jy moet dit, en jy moet dat. Maar bittermin hoor ons, wow, daar's iets anders wat belangrik is. Wie jy geword het in hierdie hele storie. En vriende, nou is die som ons maklik. Elke keer as jy met 'n leuen wegkom, dit beïnvloed jou karakter. Elke keer as jy iemand anders in die rug steek, dit beïnvloed wie jy is. Elke keer as jy lelik praat van iemand anders, of afgunstig praat van iemand anders, dit beïnvloed jou karakter. En ons is eintlik besig om 'n klomp steentjies in te gooi in hierdie gebou van ons lewens, en dan sê ons op 'n stadium, ek het maar ook nie 'n keuse gehad, jy weet nie, ek is mos baie arm gebore. Hoeveel ouens begin nie die ou simpel sinnetjie deesdae van, jy weet, daar was maar ook nie geld nie, nê? Asof dit die enigste ding is wat hulle lewe bepaal het. Dit voel soms as jy so wil wakker skrik en sê, wow. Jy asem nie geld in nie. En jy asem nie geld uit nie. Ja, geld bepaal baie, my broer, maar daar's 'n klomp ander goed wat ook goed bepaal. Wie jy geword het. Want ek het almal warrantiwaar gesien dat sekere ouens uit 'n armhuis uitkom en hulle raak die mooiste van mense, maar dat ek dan met jou warrantiwaar ook gesien dat sekere ouens uit 'n armhuis uitkom en hulle raak die grootste van ek wil nou 'n woord daarby sit, dit sal nie mooi wees. Hoekom? Want iewers langs die pad het hierdie ou se karakter in 'n rigting ontwikkel, en my broer en my suster, jy sit vanmôre hier, en as jy enigstens soos ek is, dan in eerlike oomblikke kyk jy na jou karakter en jy besef, ek kon meer gewees het. Of soms kry jy met mense te doen, of gaan jy op 'n naweek retreat, of gaan jy na 'n kamp toe, en daar word jy weer aangespreek, en soms kom mense oor jou pad, wat jou net
so inspireer, want hulle kies 'n beter en meer. Ek dink dis hoekom dit vir boere so amazing is om na hierdie mega boere toe te gaan, want hoeveel keer het boere en boereverenigings nou al 'n bus vol gemaak en dan gaan besoek hulle al hierdie mega boere in die land en dan kom hulle terug en dan sê die ouens vir jou, hierdie manne boer op 'n ander vlak hoor. En dit inspireer in 'n sekere sin. Hoekom doen dit? Want hy is ook 'n boer en ek is 'n boer. Ja, hy het ander geleenthede in middele gehad, maar 'n ou dink anders. Dis altyd wat hulle vir jou kom sê. Die ou dink net op 'n ander vlak. Hy doen net op 'n ander vlak. Wat eintlik vir ons terugbring na die punt toe om te sê, en as jy nou op 'n ander vlak begin dink, ek sê nie raak onrealisties nie, maar jy hoor wat ek probeer sê. Vriende, ek gaan gou 'n paar verse lees, want kom ons toets hierdie scenario aan die woord. Kom ons toets dit gou in die skrif, en ek gaan nie veel meer baie lank besig hou nie, maar kom ons hardloop net gou deur 'n klompie verse. Ons het Spreuke 4 vers 23 gelees. Ja, bewaar jou hart meer as enigiets anders wat bewaar word, want dis die bron van lewe, dis die fontein van lewe, dit bepaal jou hele lewe. Maar kom, ek gaan vinnig deur 'n klompie tekste gaan. Filippense 4 vers 8. Ek sal die tekste voor in die videoetjie op YouTube sit, so julle hoef dit nie neer te skryf nie, ek sal dit beskikbaar hê na die tyd. OK, Efesiërs, Filippense 4 vers 8. Kom ek lees vir daai versie. Verder broers, hy praat met die susters ook natuurlik. Alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysingswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Die Nuwe Testament raak so 'n bietjie meer savvy in die sin van, in die Ou Testament praat hulle van jou hart is jou kern. Nuwe Testament begin praat meer van pas op wat in jou gedagtes omgaan, dit bepaal jou lewe. Maar eintlik as jy mooi daaroor gaan dink, kom dit by dieselfde plek uit. Die plek waarvanaf jy leef. Rig jy, en wat kom sê Filippense net? Dis na daai vers wat hy sê dat mens moet bly wees en verheug en al die, as hy ouens, alles wat goed is. Dit sal nie jou skade doen om lofwaardige, goeie, mooi goed in jou lewe in te bring nie. Dit doen goed. So, hier's een regmerkie. Die Nuwe Testament lyk my praat so 'n soort van in dieselfde rigting as Spreuke en wat ek probeer kwytraak hier vanmôre. Net hier na Hebreërs is daar 'n boek met die naam van Jakobus. Jakobus 1 vers 19. Ek lees gou vir ons. My liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou te praat nie, nie te gou kwaad te word nie. En dan gaan hy verder daaroor aan. So, Jakobus gaan bietjie in 'n ander rigting en hy sê, wat ons begin sê, is verbind aan wat hy in die binnekant aangaan, en hy kom gee raad, en hy sê, moenie te vinnig net, wees eerder ingestel om te luister. So Jakobus begin al somme maak, en planne maak, oor hoe om te leef, en hy gee raad, oor hoe om te leef. Kom ons gaan na Efesiërs toe, net daar voor Filippense, Efesiërs 5, daarby is vers 15 en 16. Wees baie versigtig, Efesiërs 5 vers 15, wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Vriende, my voorstel hier op die tafel is, daar is 'n filter wat eintlik alles bepaal. Dis nie soseer die gebeure nie, maar dis hoe ons op die gebeure reageer, en wat bepaal dit? Ons karakter. Wie ons in die diepste van ons menswees is, bepaal. En hierdie verse in die Nuwe Testament is eintlik besig om te sê, goed gaan julle karakter beïnvloed, so fokus op die goeie, die lofwaardige, die prysingswaardige, pas op wat jy sê. Wat kom sê hierdie vers? 15, 16, vers Efesiërs 5. Wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandig is nie, maar verstandig is.
Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Dan terug na die Ou Testament toe. Spreuke hoofstuk 13. Daar by vers 3 staan 'n versie. Ek wil hom vir ons lees. Wie sy mond in bedwang hou, behou sy lewe. Wie sy mond nie kan hou nie, gaan sy ondergang tegemoet. OK, so Spreuke praat ook op 'n plek van wat jy sê kom van 'n plek af, dit kom van 'n karakter af en dit kan jou kos. OK, terug na Efesiërs toe, Efesiërs 4 vers 29. Net die een vers. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Nou wil ek vir Nina kyk en Nina praat my baie aan op hierdie ene. Praat net wat goed is en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit jou hoorders ten goeie kan kom. Goed. Laaste versie. En dit gaan nou oor dit wat eendag kom. Dit wat ons moet in gedagte hou terwyl ons leef, want die Here gaan eendag van ons rekenskap eis. En hier in Matteus 12 vers 36 sê Jesus iets, terwyl hy so met die disippels praat. Wat sê hy vir hulle? Matteus 12 vers 36. Dit sê ek vir julle, van elke ligsinnige woord wat die mens sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Wow. Vind maar dieselfde Here wat sê pas op. Pas op, ek gaan eendag oordeel oor jou bring, oor jouself. Oor wat by jou mond uitkom, want dit kom vanuit jou hart, dit kom van jou karakter af. Dis eintlik wat hier in die gang is. Dit wat jy sê vloei voort uit jou karakter uit jou hart uit wie jy in jou diepste wese is. En dit gaan jou veroordeel of jou bevry. Maar nou weet ons mos, dan staan ons skuldig. Ons staan skuldig voor die Here, maar hierdie selfde Here nooi ons net in die vorige hoofstuk van Matteus 11 vers 28 en hy sê kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle want hy sag. Vriende, daar is hulp. Die Here het ons nie net 'n karakter gegee en ons vrygelaat en gelos en op die ou end gaan hy vir ons gryp en sê, kom, laat jy pak sla. Dis nie wat die Here doen nie. Om die waarheid te sê, die hele Bybel is 'n liefdesverhaal van God wat ons uitnooi, God wat probeer om ons, God wat 'n oorlog vir ons veg. Ons lewens is 'n verhaal van die Here wat veg vir ons hart. Die Here wat veg om ons te wen. En nou verstaan ons nie altyd daai gevegte nie, want soms sal die Here toelaat dat jy deur slegte goed gaan, want dit gaan vir hom oor jou karakter, oor jou menswees. En die snaakse som van die lewe is moeilike goed, slegte goed, kweek karakter. Maar dis nie al nie. Wanneer die Here ons nooi, wanneer die Here na ons toe kom sê, kom na my toe, gee jou lewe vir my, en ek gee my lewe vir jou. Galasiërs 5, laat die Gees julle vul, laat die Gees deur julle lewe. Dit waarmee ek hierdie hele klompie maande besig was, ons is na Augustus maand, was eintlik maar een ding om vir julle by 'n punt te bring om te sê, ouens, ons is almal sondig. Ons is sondig en gebroke. Net een ding verander die karakter van die mens. En dis tyd saam met die Here. Dis as jy dit begin regkry om by die Here te kan stil word en dat jy in die teenwoordigheid van die Here begin tyd spandeer. Daardie ding verander die karakter van mense. Dit maak mense nuut, dit vernuwe mense. Jesus het 'n klompie ouens kom nooi om hom te volg. Hy het nie vir hulle gesê, OK, Petrus, Jakobus, Johannes, Matteus, gaan stig vir ons kerke nie. Het julle al agtergekom? Jesus sê nooit vir hom kerke te gaan stig nie. Ons dink dit gaan oor kerk. En dit gaan oor kerke
Jesus het nie een vir hulle gesê om 'n kerk te gaan stig nie. Kerke is al die voortvloeisel van 'n klomp disippels van die Here, van 'n klomp kinders van die Here. Dit kom spontaan wanneer 'n klomp mense die Here begin volg. Die opdrag wat die Here gegee het was in individuele se lewens om verander te word, om meer soos Jesus te word en om net te gaan leef in hierdie wêreld as disippels van Christus en nog disippels te maak. Om half Christus in aksie die wêreld in te stuur en toe te laat dat Christus in aksie die wêreld verander om Christus in aksie te raak. Dis die roeping, dis die uitnodiging vir elkeen van ons. En dit gaan oor karakter. Dit gaan oor wie jy in jou diepste wese word en is. Amen. Ons hemelse Vader, baie dankie, Here, dat U vir ons lief is. Dankie, Here Jesus, dat U met 'n geveg besig is, en 'n geveg oor ons wese, oor ons menswees. Here, ek kom bid vir hierdie gemeente, en ek bid so vir elkeen van ons in hom. Gee, Here Jesus, dat ons meer en meer soos U sal word. Gee dat U koninkryk sal kom in ons lewens. Gee dat ons hand in hand met U sal begin stap deur hierdie lewe. Ons bid dit in U naam. Amen.